Mag jy vanmôre 'n wonderlike dag beleef aan ons paas wat vandag op die Facebook kyk. Ons is so bly. Jy's opgeskakel. Mag die Here jou seën en mag die vrou en die kinders hier vandag bederf en dankie wat jy vir die koninkryk van die Here beteken. Amen. Ek môre gee vir my vrou, sy gaan vir ons leier. Musiek baie dankie. Bloem uit vir al die vaders sê geseënde Vadersdag. Ek weet sommer jy was bederf met lekker koffie in die bed, né? Baie geseënde Vadersdag en baie dankie vir alles wat jy elke dag vir die vrou en die kinders doen. Ons waardeer julle uit ons harte uit. Dis hy kom ons loof die Here. Jesus told me that I could be saved. Thank you.
Father, I just worship you, Jesus. Kom ons sê dit vanmôre.
Vader, ons het die lief vanmorgen. Ons loof die vanmorgen, ons eer die. Heilig is die Heere, koning van my hart, liefde van my siel. Oor is recht, kan man dit worship in. Heere, ons waardeer die, ons waardeer die gevoelheid en die guns. Ons waardeer die liefde, Heere. O, thank you for your presence, thank you for your anointing, Jesus. Die naam is oor elke naam. Heere, die naam is vir die Heere, oor alle gode, die is God en gode. Heere, ons sal die loof, ons sal die liefde, Heere, wat het ons eerste lief gehad. Terwijl ons in sonde was, het ons die naam geken, Heere. Terwijl ons in sonde was, het ons opgetel. Niks kan ons skei van die liefde, Heere. Daarom verklaar ons vanmorgen, ons het die liefde, Heere. Ons waardeer U, ons waardeer U, Heere. Groot en heilig is die Heere God. Word verheerlik vanmorgen, Vader, word gaan bid. Terwijl ek die woord gaan bedien vanmorgen, Vader, dat die vanmorgen die woord, Heere, sal een werkelijkheid maak in mense rema, Vader. Dankie dat die woord nooit meer lag terugkeer nie. Heere, maar het gang door het gestuur is vanmorgen. Dankie resultaat op die woord vanmorgen. Come and change us, Lord. Make us more like you. In Jesus' name. In Jesus' name. Die kinders van die Heere sê amen. Amen, ek kan die sitplek in neem, baie, baie dankie. Lekker om die Heere te aanbid, halleluja. Amen, ek die Frans lief die Bybel saam met op te maak in Lukas hoofstuk 15. En vanmorgen gaan ek met jy praat oor die verlore seun. Maar ek gaan nie oor hom praat, ek gaan oor die pa praat van die verlore seun. Oor die vader van die verlore seun. Die vader, die vaderhart van God, halleluja. Want ek wil vanmorgen, terwijl jy opsoek hierdie gedeelte, my Bybelblad so 97, ek wil vir jy sê, weet jy, as ek hoe nader ek in die Heere kom, hoe langer ek tyd met die Heere spandeer, en hoe meer ek tyd met die Heere afstaan en gebed, en wat ook al, besef ek net meer en meer en meer, wat se wanindruk het ons van die tyd van God gehad? Kom, en ek wil vir jy sê, wat se wanindruk het ons gehad van God? Ons het gesien, God is die God wat straf, die God wat in die hel werp, die God wat wil vernietig, die God wat staan en kyk net wanneer ek kan verkeerd doen. En dis hoe ons baie keer die Heere sê, maar weet jy, Vader wat ons dien, is een vader van liefde, is een vader van omgee, een vader met empathie, is een vader wat sê, ek wil jou nie wegwys nie, maar ek wil jou nader trek, halleluja, is een vader wat sê, weet jy, Wynand, ek weet, jy het alweer start aangevang, maar ek is nog steeds lief vir jou. Dis die God wat ons dien, halleluja. Ons dien nie een God wat opgeblaas is en lyk soos 'n drie baar opgeblaas is. Ons dien een God met een glimlag op sy gesig. Wanneer ek vanmorgen opgestaan het, het God gesê, hey, daar is my kind wat wakker word, halleluja, ek is so lief vir hom. Kom, want hy volgend opgestaan het, en die engele saam met God gejuig oor jou. Dis die God wat ons het, halleluja. Dis die liefde, maar ons het altijd groot geraak, hierdie God wat straf, en hierdie God wat dit, en hierdie God wat dit, en ek onthou as hy ook sê, maar ons gehoor het, as die donder weer slaan, is het God wat praat, kom aan, dis niks daarmee te doen nie, God praat met liefde, halleluja. En vanmorgen nie praat oor die hart van die vader, en ek wil het specifiek op hierdie vadersdag, en vir allemaal wat ingeskakel is, wil het hoor vanmorgen, die hart van die vader. Nou kom ons kyk gaan wat sê die woord van die Heere vir ons, vanaf vers 11. Die gelykenis van die verlore seun, en hy het ook gesê, 'n man het twee seuns gehad, en die jongste van hulle het vir sy vader gesê, Vader, gee my die deel van die eiendom wat my toekom, en hy het die goed tussen hulle verdeel, en nie baie dae daarna nie, het die jongste seun alles by mekaar gemaak en weggereis na ver land, en daar het sy eiendom verkoos deur losbandig te lewe, en terwyl hy deurgebring het, kom daar 'n swaar hongersnood in daardie land, en hy het begin gebrek ly. Toe het hy om by een van die burgers van daardie land gaan voeg, en die het om in sy veld gestuur om varke op te pas. En hy verlang om sy maag te vul met die pele wat die varke eet, en niemand het dit aan hom gegee nie. Maar hy het tot homself gekom en gesê, hoe baie huurlinge van my vader het oorvloed van brood, en ek vergaan van honger. Ek sal opstaan na my vader gaan, ek sal vir hom sê, Vader, ek het gesondig teen die hemele en voor u. En ek is nie meer werd om die seun genoem te word, u maak my soos een van die huurlinge. En hy het opgestaan en na sy vader gegaan. Toe nog ver was, het sy vader hom gesien en innig jammer vir hom gevoel en gehardloop en hom omhels en hartlik gesoen.
En die seun sê van Vader, ek het gesondig teen die hemel en voor U. Ek is nie werd om die seun genoem te word nie. Maar die Vader sê vir sy diensknegte, bring die beste kleed en trek hom dit aan. En gee ring vir sy hand en skoene vir sy voete en bring die vetgemaakte kalf en slag en laat ons eet en vrolik wees. Want hierdie seun van my was dood en het weer lewendig geword. Hy was verlore en is gevind en hulle het begin vrolik word. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie vir die gelykenis vanmôre. Dankie vir die woord. Ek bid U vanmôre, U Vader, hart en ons sal openbaar. Salf my met die boodskap oor te dra, ook elkeen om te verstaan. Maak dit 'n rema in Jesus naam. Amen. Wanneer ons preke hoor oor die verlore seun, dan is het gewoonlik 'n bekeringsboodskap en ons wil vir mense sê, oppas, moenie na die wêreld toe gaan nie, oppas, moenie, jy gaan in die varkhokke van die wêreld gaan jou insluk. Maar weet jy, die klimaks van hierdie boodskap is altyd op die verlore seun en hoe die verlore seun tot bekering kom en teruggaan na sy vader toe en hoe hy weer by sy vader herstel word. Maar ek wil vanmôre vir u sê dat die klimaks van hierdie boodskap is vir my nie die verlore seun nie, maar is die goeie vader hart. Dis waaroor dit vir my gaan, as hierdie gedeelte, as hierdie gedeelte lees, dan sien ek 'n goeie vaderhart. Die reaksie van die vader vir my is vir my so groot, en ek wil vanmôre met u praat oor daardie reaksie van hierdie vader, ons hemelse vader, halleluja. Nou hierdie vader het 'n paar goed gedoen wat vir my fantasties en dit staan vir my uit. Die eerste ding is die vader se liefde vir sy seun. Laat hom verby sy foute kyk en hoop sy seun kom huis toe. Hy verby sy, weet almal het gesê, sy eie broer is, en ander vriende het lees, sy eie broer het sê, pa, hy is nie werd om die seun genoem te word nie. Pa, hy het saam met die hoere gaan slaap. Pa, hy het dit gedoen. Sy eie broer het hom verwerp, want hy het in sonde verval. Hy het verval in dit waaraan hy moet verval het. Hy die hele familie het hy 'n slegte naam gegee, omdat hy in hierdie slegte situasie verval het. En hy was heel moeilik verwerp deur alles. Maar as ons kyk na Johannes, ag, Lukas 15 vers 20, want ek het gou vinnig weer vir dit lees. Hy sê, en hy het opgestaan sy vader gegaan, en toe hy nog ver was, het sy vader hom gesien en innig jammer vir hom gevoel en gehardloop en hom omhels en hartlik gesoen. So wat hier gebeur is, dat hier kom hierdie seun en in vandag se lewe, moet jy baie mooi verstaan, en as jy kyk na vandag se goed in 'n dag se lewe, as 'n kind jou erfporsie vat, as 'n kind maak dat jy amper alles in die lewe verloor, en as ons kyk na hierdie kind wat nie 'n goeie kind was nie, kom hierdie pa en die pa kyk verby sy foute, sy pa kyk verby wat mense van hom sê, selfs sy eie broer van hom sê, die Bybel sê elke dag het sy pa in die verte geloer en gesê, ek wens my kind wil terugkom. Ek bid vir my kind. Ek wil hê my kind moet net weer terugkom. En die Bybel sê, toe sy pa hom sien in die verte, sê die Bybel, het hy innig jammer gekry. En weet jy wat doen die pa? Die pa stort sy liefde uit in 'n teken. En die teken dat hy sy liefde uitgestort het, was gewees, toe hy in die verte kom, hardloop hy na sy kind toe. Die Bybel sê, hy omhels hom en hy doen 'n ding wat mense miskien nie verstaan nie. Hy gee vir hom 'n soen. En dit spreek van liefde. En dis die vader hart vandag vir ook vir die kerk. Vir my en u vandag, kerk van die Here. Ons het al baie keer, het ons die Here gedien, maar ons het teruggeval. Ons het die Here gedien en ons het mense teleurgestel. En ons het die Here teleurgestel. Hoor mooi, ek glo met my hele hart, hierdie pa was teleurgestel. Hy was teleurgestel in sy seun. Maar hoor, nêrens sien ek dat hierdie pa sy seun sê dat jy is nie goed genoeg nie. Nêrens sien ek dat sy pa hierdie seun veroordeel nie. Inteendeel, al wat ek sien is liefde. En sê, weet jy, kom, drink jou te my vas, gee my 'n soen, ek wil my liefde aan jou openbaar. Het die kind dit verdien? Duisendmal nee. Die kind het dit nie verdien nie. Die kind het nie verdien om so 'n ontvangs te hê nie. En teendeel, hy het nie so 'n ontvangs verwag nie. Die Bybel sê, hy het gesê, hy gaan na sy pa toe gaan. Sy sê vir sy pa, sê pa, ek is niks beter as jou dienaars nie. Ander woord dan pyn boer Afrikaans, ek is niks beter as jou slawe nie.
Dis wat hy verwag het. Hy verwag wegstoot. Hy verwag dat die Here gaan sy Vader gaan vir hom sê, weet jy wat, ek wil niks vir jou te doen nie. Jy het jou erfporsie. Ek het jou afgeskryf. Nee, dis wat baie kinders van die Here vandag nog steeds verwag. Ons verwag vandag 'n God wat gaan sê, "Wynand, jy het dit gedoen. Wynand, jy het dit gedoen. Wynand, jy het alweer dit gedoen nadat jy bely het." Dan kom die Here, die Vader en sê, "My kind, kom na my toe as jy vermoeid en belas is." En weet jy wat? Kom die Here en hy herstel my verhouding weer met hom. Kom aan, die Here trek my nie weg nie. Miskien het u vanmôre die Here gevaar in een of ander area in jou lewe. Ek wil vanmôre vir sê, u hoef nie vanmôre hier te sit en te voel die Here stoot jou weg nie. Inteendeel, God trek jou nader, omdat hy jou lief het, halleluja. En dis wat met die Vader gebeur het, met die seun ook, die Vader vir sy lief, vir, die Vader sy liefde vir sy seun, laat hom verby sy foute kyk. Nou kom aan kyk, allemaal wat vanmorgen hier sit, allemaal wat vanmorgen hier sit, het al foute gemaakt, en die slechte is, allemaal wat vanmorgen hier sit, gaan al foute maak. Ons gaan nog steker goed doen, en het is nie dat ek vanmorgen een negatieve dood oor die spreek nie, ons omdat jy mens is, gaan jy foute maak, maar weet jy vanmorgen, kyk God voorbij my foute, hy sien my raak, hy sien voorbij wat ek gister gedoen het, hy sien voorbij wat ek eergister gedoen het, hy kyk voorbij dit, en hy sien die bloed van sy seun raak, wat my sondes weggewas het, halleluja, kom aan, toe daar die seun een nieuwe kleed aangetrek is, en hy trek en ek hom vul, dan moet hom met een nieuwe kleed, hoor mooi wat het gebeur, toe hy nieuwe kleed aantrek, toe sien die pa nie meer een seun in een varkhok nie, hy sien, hy is herstel, die verhouding met sy pa is herstel, en wanneer ek voor God bely vanmorgen, en ek het gestikken, en ek het gefaal, en ek weet nie wat om te doen nie, kom aan die Vader, hart kyk voorbij my foute, en hy sien, ek het een nieuwe kleed, wat gewas is in die bloed van Jesus Christus, wat my herstel het, halleluja, en vir my sê, my kind, jy is weer welkom in my teenwoordigheid, ek wil juig oor jou, ek wil een partijtje hou oor jou, ek wil my vetgemaakte skalf oor jou sag, kom aan dit spreek, dat God wil my weer seën, God wil weer vir my gee, God wil weer vir my sê, Wynand, jy is my kind, ek het jou een nieuwe kleed aangetrek, ek wil vir jou vet gemaakt en kalf gee, ek wil my seëninge en dit wat aan my behoort, wil ek vir jou gee. Dis die Vader hart van God die Vader. En dan tweedens staan ook in hierdie selfde gedeelte in Lukas 15 vanaf vers 20 tot 24, die Vader aanvaar sy kind net sy is. Sy pa kom nie by hom, en sy pa sê vir hom, my kind, gaan bad jou, jy stik iets aan die varken. Kom, en ek wil my sê, hy was vuil. Hoe kief my sê, hy was vuil, pastoor? Want hy het aan varken gesit. Een varkok, as jy met een varkok ken, sal weet, een varkok is nie skoon nie. Sy vuilde. En ek dink dat toe sy pa om so omgeld sit, het sy pa seker geryk, hoe ryk ook soos een vark. Kom aan, want hy was in een varkok. Sy pa moes het gesien het. Sy pa moes het geryk het. Sy pa moes het heel moeilik geproot, toe hy hom gesoen het. Hierdie man is vuil. Maar weet jy wat doen een pa? Een pa wat lief is, kyk voorbij die vuil, kyk voorbij die reek, kyk voorbij alles en sê, ek aanvaar jou, want jy is myne, halleluja. En dis die God en Vader wat ons het vanmorgen. Hy sien met hy, weet jy wat, Wynand, jy ryk na sonde, Wynand, jy broer na sonde, Wynand, jy pree op. Soos iemand wat in een varkok was, maar weet jy, ek het jou vanmorgen lief, ek aanvaar jou, jy hoef nie eers te probeer om te verander nie, ek sal jou verander, weet jy wat, want ek wil jou aanvaar, nes jy is, en ek wil vir allemaal wat vanmorgen hier sit, al wat in die uitsending luister vanmorgen, op hierdie Facebook, wil ek vanmorgen vir u sê vanmorgen, dat God aanvaar jou, nes jy is, hou op om te probeer, om te verander, laat God sy gees jou verander, jy hoef nie vanmorgen self te probeer nie, jy kan nie in jou self nie, dis net die gees van die Here wat lewens kan verander, en ons probeer, en ons sukkel, en ons raak moedeloos, maar God se gees sê, Wynand, ek aanvaar jou, soos jy is, halleluja, niks wat ek doen, kan God meer lief maak vir my nie, niks wat ek meer doen, kan God my meer aanvaarbaar maak vir die Here nie, ek is klaar aanvaar, die dag toe my moeder so skoot gevorm was, halleluja. Jy is gevorm in jou moeders skoot, toe sy klaar aanvaar deur God. Kom aan, hier God wil niemand jou toesteer nie, mense kies om van hom al weg te beweeg. Hierdie verlore seun,
Die pa se liefde het nooit verminder nie. Die pa het om aanvaar net so is. Hy het gekies om weg te beweeg. Die derde ding is, 'n vader soek altyd die beste vir sy kind. Kom ons baie gesien, hou op in Lukas. Kom ons kyk gou vir Lukas 15 vers 22 en 23. Hy sê daar en bring, of hy vader sê vir hom eers 22, maar die vader sê vir diensknegte, bring die beste. Hy het ook gesê, weet jy wat, bring een van julle klede, een van julle kleed, of 'n ou kleed, of bring 'n kleed van jou broer. Hy sê nee, maar die vader sê, bring die beste kleed en trek dit om aan. En gee ring vir sy hand en sy skoene vir sy voete. Hoor wat sê hy? En bring die vet gemaakte kalf en slag dit. Die twee goed wat vir my uitstaan. Twee goed. Heel eerste sê hy vir hom, gee vir hom die beste kleed. Tweede sê hy, bring die vet gemaakte kalf. So met ander woorde, hierdie vader het nooit hoop verloor op sy kind nie. Dis hoekom hy gesê, sit 'n kalf een kant, sit hom in 'n voerkraal, maak hom vet, want wanneer my seun terugkom, dan gaan ek vir hom die beste gee. Ek gaan nie vir hom 'n afgemaar kalf gee nie, ek gaan vir hom die beste gee. Ek gaan nie vir hom 'n ou kleed gee nie, ek gaan vir hom die beste kleed. Het die seun dit verdien? Nee, hy het nie verdien nie. Het hy die beste verdien? Nee, het hy self sy familie kleed. Kom en ek wil vir sê, daai families het nie dieselfde kleed as die dienaars gedra nie. Hulle was 'n beter kleed. Hy sê, weet jy wat, kraal vir hom die beste. Hoekom? Want hy teruggekom. Geef hom die beste kalf, so die paard altyd verwag, die seun gaan terugkom. Kerk van die Here, ek wil vanmôre vir sê, God die Vader wil net die beste vir jou hê. Kom ek sê dit vir jou, kan nie een amen nie. God wil die Vader, wil die beste vir jou gee. Hy wil vir die vetgemaakte kalf gee. Hy wil vir jou die beste kleed gee. Maar ek verdien dit nie, want ek faal die Here. Maar God se liefde maak en sê, wat weet jy byna, ek wil vir jou die beste gee. Maar Vader, ek verdien dit nie. Kom maar, vir ons vanmôre wat hier sit, iemand na hier uitreik en luister, baie keer sit hier en sê, weet jy wat, ek weet nie eers of ek kan bid nie. Ek weet nie of ek die Here kan vra nie. Ek sit met soveel skuldgevoelens. Ek weet nie of die Here my gaan vergewe nie. Ek weet nie of die Here my gaan kan seën nie. Dan ek vanmôre vir u sê, God se liefde vir jou, kyk verby jou vyelheid, kyk verby jou sonde, kyk verby jou oortredinge. Hy sê, man, ek wil jou seën. Ek wil vir u die beste gee. Ek hoef nie vanmôre te voel of ek na die troonkamers toe kan gaan nie. God nooi my uit en sê, kom na die troonkamers toe, kom dat ek jou seën, kom dat ek jou ook die blessings van die Here kan gee. Hey, dis die Vader hart vir die beste gee. Moenie vanmôre met skuldgevoel sit en sê, gaan die Here my seën, wil die Here my seën nie. Duisendmaal ja, jy kan na die Here toe gaan, hy wil jou seën, want hy wil vir die vetgemaakte kalf gee. Vetgemaakte kalf spreek van die seën in my. Dis die olie, vet, spreek van die heerlikheid of die salwing van die Here. Halleluja. Nou maar amper klaar. 'N Vader se liefde is onbeperk. Die Vader se liefde is onbeperk. Kom ek lees dit gou vir u. Vers 31 en vers 32 sê. Die kom ek onverduidelik dit gou vir u. Hier kom sy broer en ons weet mos die broers. Maar hy praat nie van fisiese broers, hy praat ook van geestelike broers. Kom en sê, pa, hoe kan jy hom seën? Pa, hoekom gaan jy vir hom weer 'n vet gemaakte kalf gee? Ek werk vir jou en ek kry nie 'n vet gemaakte kalf nie. Kom aan. En hy mou en hy krou. Pa, hoekom hom? Weet jy, dit gebeur vandag nog ongelukkig binne die kerk. Dit gebeur nog steeds tussen broers en susters van die Here. Hoekom het die Here vir haar nie huis gegee? Hoekom het die Here hulle so geseën? Pastoor, weet jy wat doen daai ou? Ek kan nie verstaan dat hy so geseënd is nie. Ek kan nie verstaan nie. Kom man, dis omdat jy so skinder en kwaad praat dat God jou nie so seën soos vir hulle nie. Kom, plaas jy tevrede, maar wat God vir jou gegee het. Halleluja. En hier kom hierdie broer, dis net so by the way. Hier kom hy aan en terug na die woord. Hy sê, maar toe hierdie seun van u gekom het, wat jy goed met hoere deurgebring het, die vir hom die vet gemaakte kalf geslag, hoor wat sê die pa, toe sê hy vir hom, kind, jy is altyd by my, en al wat myne is, is joune. Halleluja, kom aan kerk, dit wat God in die hemel het, is joune.
Kom, maar ek hoop jy snap wat ek hier vir jou sê. God se blessings in die hemel is nie vir God self nie. Hy het nie blessings nodig, hy kla alles. Dis vir my en u waar die blessings daar is. Die vetgemaakte kalf en die kleed is vir my en u. Hy sê, toe sê hy, kind, jy is altyd by my en al wat myne is, is joune. Ons moet toch vrolik en blij wees, want hierdie broer van jou was dood en het weer lewend geword. Hy was verlore en is weer gevind. Jy sien vandag, dis die God wat ons dien. Die pa het nie vir die verlore seun meer lief gewees as vir sy ander seun. Hy sê vir, weet jy wat, alles vir my is joune. Hy sê, maar verlore seun, alles vir my is ook joune. Dan word God is geen aannemer van persoon nie. Hy trek nie mense voor nie. Hy het ons allemaal ewe, ewe lief. Maar die vaders vandag, en nou gaan ek vanmorgen een paar keer met die vaders praat. Vaders oor mooi. Soos die vader ons lief het, sê die Bybel, moet ons mekaar lief hê. En vaders, ek praat vanmorgen, nou die moeders moet kom maar luister, maar ons vanmorgen so'n bietjie net vir die vaders ook praat. Dieselfde liefde wat hierdie vader vir sy kind gewys het, die verlore seun, en dieselfde liefde wat God die vader vir sy kerk en vir sy mense het, verwag God van elke vader vir sy gesin. Amen. Kinders, vandag is veronderstel om op te kyk na vaders wat vir hulle voorbeeld stel. Kom en vaders, jou kind moet na jou kan opkyk. Nou kom en ek weer is makkelijk, is gesê, is gedaan. Vaders vandag is afwesig. Dank die Heere, die hemelse vaders nooit afwesig. Vaders vandag is afwesig. Kom en net vir interessantheid, aan het een studie gedoen, en ek het gaan kyk, is ongeluk in Amerika gebeur, nie in Suid-Afrika nie, so ek praat ook van Amerikaanse statistiek, het hulle gewys dat 98% van mans, seuns, wat in die gevangenis kom as gevolg van moord en ryp en verkrachting en sulke goed, was gewees uit een enkele huis waar die pa afwesig was. Ek weet nie in Suid-Afrika is nie, maar het is tragies hoeveel pa's vanmore afwesig is. Die rede waarom pa's afwesig is, baie pa's sê hulle is te besig. Hulle is te besig om met hulle kinders te wees. Ek luister in hierdie week, een van ons, ek gaan nie sy name noem, ek luister in een program, toe gaan deel ek met my twee seuns, en een van ons top sportman in Suid-Afrika, het hierdie sportman sê op televisie, en ek kritiseer, en ek verstaan sy pa was, een medische dokter, sy pa kan nie altyd wees, hy sê, weet jy, my pa was gewees, toe 12 jaar oud is, was hy by my sprakpie gewees, en die dag toe ek vir Suid-Afrika, oor 170 loopies slaan op wanderers. Dit was my pa die tweede keer by my sport. Ek kritiseer nie sy pa nie, ek verstaan. Sy pa was een medische dokter, ek kan die sader weggegaan het nie. Selfs toe hy Kruiven week hoorskolig rugby gespeel het, kon sy pa nooit daar wees nie. Dank die Heer, hy is vandag een wonderlijke mens, een wonderlijke uitgedra, en ek kritiseer nie die pa nie, nou mooi verstaan, iemand na die ding luister, ek kritiseer nie sy pa nie, ek verstaan die situasie waarin is, maar pa's, daar is baie, en sy pa het een rede gehad, maar daar is baie pa's vanmorgen, wat aanwezig is, wat te bezig is om vir hulle kinders te wees. Wat te bezig is om te gee, maar ek dank die Heer, wat ons een hemelse pa het, wat nooit te bezig is vir my en nie. Kom aan kerk, daar sit Johan, hy sal my reg help vanmorgen, dan speel die dorp sy kinders hier sport, in kaart en wil, dan sy daar 5 of 6 pa's langs die veld, die ander is afwesig. Dan kan jy maar gaan kyk, allemaal is nie meer die werk nie, hy is nie die daar nie. Kom dan pa, ek wil vanmorgen vir jy sê, daar is niks lekkerder vir een kind om te wees, my pa is daar, hy kyk vir my, halleluja. Wat hy keer my kind met die skam geraak vir my, maar halleluja, want ek gaan net speel in jou hart, soos hy laat sy kaart. Maar ek, as die minste daar, hoekom? Want my kind moes kan geweet het, weet jy wat, soos die vader altyd daar vir my is, sal ek altyd daar wees vir my kind. En ek gee nie om my oude is nie, of wie in Rome 180 is, sy, en ek is nog lewe nog, sal ek daar wees. Hoekom? Want God is altyd daar vir my. Baie moet daar wees vir jou kind. Jou kind jou nodig het, weet jy, baie pa's kom, dan sit hulle aan my, ek kom en dan sê vir my pastoor, jy moet my help, my kind is in drugs, my kind is in pornograf,
koffie of my kind doen dit of dat. Dan kan jy maar gaan kyk, as ek so bietjie in, bietjie vra, dan sal jy sien die pa soek nou antwoorde, maar hy was nooit daar toe die kind hom wou vra nie. Hy was nooit daar om die voorbeeld te wees nie. Kom aan kyk, Jesus het die beste voorbeeld vir ons kom stel om daar te wees. Pa, jou kind soek jou. Hou op om 'n verskoning te soek om nooit by jou kind te wees. Kom aan man, ek weet, ons allemaal wil graag meer geld hê. Ons allemaal wil graag oortyd werk, maar ek wil vir jou sê, jou oortyd is nie goed genoeg, 'n verskoning om nie by jou kind te wees nie. Jou kind het jou meer nodig as daai 200 rand wat jy extra gaan kry. Ek sê met baie liefde vanmôre. Die tweede ding is, hoekom vaders afwesig is, want hy pas dan nie die belang nie. Kom, baie pas dan nie die belang nie. Hulle stel nie belang of hulle kind se rapport is nie. Hulle stel nie belang of hulle kind goed in sport nie. Hulle stel nie belang oor hoe hulle kind voel nie. Daar's baie pa's wat eers nie weet nie wat hulle kind vandag gedoen het nie. Hulle sê as 'n pa wil weet wat sy kind doen, sit 'n bietjie wifi af. Binne 2 minute is almal binne in die sitkamer en vra wat gaan nou aan, want eers nie die kind nie. Kom aan. Pa's, wanneer laas het jy net met jou kind iets gaan doen? Wanneer laas het jy net aan 'n tafel gaan sit met jou kind? En ek wil vanmôre sê met baie liefde, paas, as jy 'n paas wat toelaat dat jou kinders voor die TV sit en eet, moet jy rugraak kry en opstaan en sê ek in my huis sal aan 'n tafel sit en ons sal gesels en ons sal saam die Here dien. Halleluja. Kom en ek praat goed, ek weet mense nou nie. 'N Sitkamer is daar om te sit, nie om te eet nie. Maar word nie in die huis godsdienst gehou nie. Paas is nie daar wat vir hulle kinders gaan bid nie. Hoeveel paas vanmôre gaan nog in soen hulle kinders vanaand aan die slaap. Daar's my kinders groot en die aande soen ons nog mekaar en sê, weet jy wat, lekker slaap, ek is nie vir jou. Hoekom? Ek goed is nie, ek is nie goed nie. Want niemand is goed behalwe God nie. Maar dis wat God verwag, jy moet daar wees. Hulp om verskoning te soek, dit is nie belang te stel nie. Kom aan, baie mense sit, kom van die werk af, skop hulle skoene uit en die kind praat en sê, weet jy, ek skieder tyd nie, ek is besig om koerant te lees, nie tyd vir jou nou nie. Of hulle praat en sê, ja, luister, môre kom die kind en sê, maar pa, jy het dit gesê, weet ek nie, pa, jy sê, die kind het met hom gepraat nie. Was vandag tot paas, want jy sê, weet wat is grootste skoene hulle kinders dra nie. Wat is klere, grootste klere hulle kinders dra nie. Want dis die ma se werk. Kom aan, kerk. 'N Seun en 'n dogter het hulle pa nodig. Hulle het nodig iemand wat hulle weet waar hulle kan gaan. Kom aan pa, God het jou die hoof gemaak in die huis. Hy het jou die hoof gestel met 'n spesifieke doel. God het jou daai kinders gegee en hy het geweet daar's iets binne in jou. Halleluja. Hy het geweet daar's iets binne in jou. Daarom het hy jou gegee, die kind wat jy vandag het. Geweet daar's iets binne in jou om hierdie kind te maak soos God hom wil hê. Die derde rede waarom vaders afwesig is, ouers is minderwaardig. Ek is nie goed genoeg nie. Kom aan, ek wil vir u sê, baie ouers is minderwaardig. Ons wil ons kinders groot maak soos ons groot geword het. Ons wil met God doen wat ons gedoen het, minderwaardig. Laat toe dat die geen dissipline, die vrou dissipline en allei goed. Kom aan, Vader, God het jou die hoof gemaak. Jy is die priester in jou huis. Kom aan, as jou kinders eendag terug na die wêreld toe, dan moet jy vir jouself inspeksie gaan doen en vra, pa, wanneer laas het ek 'n huisaltaar gebou vir my huis? Kom aan Vader, watse huise vanmôre in hierdie kerk, nie in ons kerkie, maar al oor na hierdie plek, na hierdie uitsending luister vanmôre. Hoeveel van hierdie huise het nog 'n altaar, 'n gebedsaltaar waar kinders en vaders en moeders saam bid en die Here vertrou vir hulle huise? Kom aan pa, wanneer laas het jou kind gehoor hoe jy God aanroep? Vroeg. Wanneer laas het jou kind gehoor hoe jy sy naam vir God uitroep? Wanneer laas het dit gebeur? Wat maak jou 'n vader? Waar het volgens my so mooi ding gestuur? Die feit dat jy 'n kind het, maak jou nie 'n vader nie. Jy's 'n vader omdat jy doen wat 'n vader moet doen. Kom ons kyk gou wat is daar. Ek wil jou 'n paar goedjies gee voor ek afsluit. Jy eerste, 'n vader. Jy's 'n vader omdat jy daar is. Wanneer jy kind jou nodig het. Waarom is God my vader? Omdat hy altyd daar is. Omdat hy altyd daar is. Waarom het die verlore seun geweet? Hy het geweet, weet jy wat? Ek het 'n pa. Want omdat ek kan gaan.
Hoeveel huishoudings vandag sit die kind ook in 'n varkhok van probleme, wat so goed in draks en drank en al hierdie goed. Maar hy wil terugkeer en hy weet nie, want al wat hy het is 'n pa wat hom gaan verskree, wat hom gaan oordeel, 'n pa wat heeltyd om miskien sy kop gaan afklap, 'n pa wat sekere goed gaan doen, in plaas van 'n pa soos God die Vader is, wat sê my kind, ek aanvaar jou, ek is daar wanneer jy my nodig het. En ek praat om myself vanmôre, is ons daar wanneer ons kinders ons nodig het. Tweedens is, pa, wees eers 'n vader. En ek sê dit met baie liefde vanmôre. Wees eers 'n vader, dan 'n vriend. Kom aan. Wees eers 'n vader, dan 'n vriend. Hoekom sê ek dit vandag? Want daar's vandag, en ek gaan dit baie liefde sê, en ek weet ek gaan al kritiek kry wat ek nou vir julle sê. Daar's vandag baie keer in huishoudings dat die kind die pa oorheers, omdat die pa 'n vriend is en nie 'n pa is. Kom aan, wanneer jy 'n vriend is, kan jy nie dissipline toepas nie. En 'n huis sonder dissipline is 'n huis wat uit mekaar uit sal val. En ek sê dit vir die vanmôre baie liefde. Kom aan, wanneer jy 2-3 keer met jou kind moet praat, dan beteken dit jou kind het die grens gestel. Jy het nie die grens gestel nie. Kom aan pa, ek weet die wet sê, ek mag nie my kind voetel nie, maar God se woord sê, digtig nie wat jy lief het. Kom aan, James Dobson sê, dat James Dobson sê, jy praat 1 keer, die 2 keer moet hy weet, jy het die grens gestel. Maar daarna, gaan jy met liefde terug en sê, hoekom het jy die grens gestel? Omdat jy lief is, omdat jy omgee. Kom aan pa, as jou kind oor jou loop, is dit eintlik 'n teken, dat jy nie werklik lief is nie. Kom aan, ek weet, ek skok 'n paar mense vanmôre. God verwag 'n pa, wat 'n pa sal wees, en dan 'n vriend. Kom, 'n pa sal wees en dan 'n vriend. Derdens is, kom los uit jou eie kinderjare. Los jou baggage, as ek het so kan doen, hoe jy groot geraak het. Nou, allemaal wat weet, wat my ken sal weet, my pa het ons gevoeter as ons iets reg doen nie. En my pa het nie met ons gepraat eers oor dit, en ons het nie eers geweet waarom my swaar het, maar het ons maar een ou ding fout, dan word al 4 ons eens gevoeter. Ek het 'n wonderlike pa gehad, ek gebruik 'n voorbeeld. Nou wat gebeur is, nou kan ek vanmôre presies dieselfde wees. Ek kan sê, my pa het dit gedoen, daarom sal ek so optree. My pa het dit gedoen, daarom doen ek dit so. Kom aan, kom los van hierdie baggage. Kom los van hierdie goed. En nou wat nou gebeur is, nou, die ander kant van die koning, omdat my pa streng was, sê ek, ach, weet jy wat jy kan maak wat jy wil. Kom aan. Dis nie wat God sê nie. God het jou geroep, hy het jou geseën met 'n pragtige seun of 'n dogter. En God wil hê jy moet hulle groot maak, nie soos jou pa jou groot gemaak het nie, maar wat God se woord sê. Kom aan, ouers. Vierde is, pas leer om te vergewe en leer om voor jou kinders vergifnis te vra. Kom aan. Ons pa's, hoor mooi, kan vergifnis vra. Die enigste wat nooit vergifnis moes gevra het, was God die Vader. Kom aan, ek het al baie goed gedoen, en daar's vir en daar's vir ook. Baie keer tree ek op, soos God nie wil ek moet optree nie. Dan gaan ek moet ek terug gaan, sê ween. Roan, ek is jammer, ek verkeerd opgetree. Nou dat ek terug het met my gebeur. Tot vandag toe plan dat ek so opgetree, maar weet jy, ek kon gaan teruggaan en sê, weet jy wat, pa's een mens met foute, vergewe my. Kom aan pa, jy is nie altyd reg nie. Kom aan, jy is nie altyd reg nie. Dit maak nie jou slegte mens, as jy vir jou kind sê, ek het verkeerd opgetree nie. Maak jy van jou slegte mens, wanneer jy jou huis by mekaar loop en sê, weet jy wat, pa het vandag soos 'n vark opgetree, vergewe my. Weet jy wat, al wat gaan gebeur, jou kinders gaan vir jou respek kry. En dis wat God wil hê, pa's, leer om jou kinders te vergewe. Jou kind te vergewe beteken is, môre as iets doen, haal jy nie meer gister so goed op nie. Want die God die Vader het my vergewe, haal hy nie sê, en die duivel kom kla my aan, of ek sê vir hom, Vader, ek gister ook gedoen, dan sê hy nie, jy het dit nie gedoen, ek het jou vergewe.
Kom aan, paas. Het is altijd gaan opbouw wat in die verlede gebeur het. Een pa, als jy vergeef het, dan vergeet jy van wat hy verkeerd gedoen het. Dis wat jou kind wil hê. Jou kind wil nie môre hoor hoe sleg hy is nie. Hoeveel keer hy foute gemaak het nie. Dis wat ons God die Vader doen nie. Ons God die Vader sê, wens jy vergeef wat jy waarom vergewe. En dan ons kan maar vergifnis vra. Die derde ding is, bid vir en voor jou kinders. Bid vir jou kinders en bid voor jou kinders. Pa, ek sê dit liefde vir môre. Is ek al vir my sagte speel, is ek lief. Wanneer laas het jou kind gehoor, jy noem sy naam vir God? Wanneer laas het jy net in die huis met mekaar gekom en gesê, weet jy wat, vandag wil ek vir julle bid. Pa, wanneer laas het jy gegaan en is korrel water gevat en jou kinders en voete gewas. Kom aan, pa. Is dit te goed om dit te doen? Is dit super om dit te doen? Nee, dit is wat God van ons verwag. Dit is wat God verwag van ons. Jy sien, ons wil eers begin bid vir jou kind wanneer hy klaar in die moeilikheid is. Kom aan, jy wil bid voor in die moeilikheid is, so dat in die moeilikheid kan kom. Dit is wat God van ons moet doen. Pas, bou weer een altaar by jou huis. Kom aan, bou een altaar. Maak tyd, sê, weet jy wat, ek weet nie, ek gee nie om wat mense my nooit vir braai nie. Ek gee nie om wat nie. As dit my tyd is met my kinders, gaan ek met my kinders spandeer. Jou kinders spandeer. Hy was een pastoor, ek wil nie sy naam noem nou nie, maar awesome pastoor, in ons dorp gewees, ongelukkig sê vandag nie meer saam met ons nie. En hy een dag vir my, by toe sê vir my, weet jy, Wynand, leid die dokter, sê, weet jy wat doen ek? Hy sê vir my, elke week, hy sê met twee dochters, een week, vat ek my oudste dochter, Wombie, en ek gaan spandeer tyd met Danny Wombie, en ek vraag van wat pla, waarvoor kan papa vir jou bid, waarvoor kan pa vir jou intree voor die Here, waarmee kan pa jou seën vanmôre? Hy sê die volgende week vat hy sy alle dochter. So elke tweede week het hy tyd met sy kind. En hy spandeer tyd en sê, ek wil tyd. Jy moet nie vanmorgen sit en sê, ja maar my kinders is al groot nie. Kom aan, jou groot kind het ook jou liefde nodig. Het ook nodig dat hy hoor, weet jy wat, ek is trots op dit wat jy gemaak het. Ek is trots op die klein kinders wat jy my gegee het. Ek is trots op die man wat jy geraak het, of die dochter wat jy geraak het. En dan, pa, wanneer laas het jy jou kinders, laaste punt is, wanneer laas het jy jou gesin geseën? Wanneer laas het jy net voor jou kind gaan kleed en gesê, kan ek afgaan nie so? Ek is sorry, ek kan nie afgaan nie, kom gooi weer. Wanneer laas het jy net na jou kind toe gegaan en vir hom gesê, my seun, ek wil jou vanmorgen seun. Ek wil vanmorgen die seun van die Here oor jou uitspreek. Ek wil vanmorgen uitspreek dat jy sal nooit tekort hê nie. My seun, ek wil jou uitspreek dat jy sal nooit in jou lewe 'n verkeerde huweliksmaat hê nie. Jy sal geseën wees met kinders, jy sal geseën wees met finansies. Jy sal nie sterf nie, mens sal lewe en God woord van God verkondig. Waar van die laas het jy jou kind geseën? Want laat jy het jou kind gesê, ek bless jou, so trots op jou, so trots op jou. Ja, maar pa, ek het foute gemaak, is breg my seën. Pa, maak ook foute, is lief vir jou, ek wil jou seën. Want dis, ek maak foute, God sê elke dag vir my, Wyna, ek wil jou seën. Elke dag sê die Heere vir my nie, Deuteronomium 28, ek wil jou bakskorrel vol maak. Ek wil jou lewe in oorvloed gee. I want to bless you. Paul en Blaas, jou kinders geseën. En ek sluit af met twee skrifte, Malachi, hoofstuk 4. Blaas gesang, die laaste boek in die Ou Testament is Malachi. Kom ons kyk geleid gaan voor jy, Matthäus kreeg in Malachi, Malachi 4 vers 6. Kom wat sê die woord van die Heere, volgens jy sê,
En hy sal die hart van die vaders terugbring tot die kinders. En die hart van die kinders tot hulle vaders. So dat ek nie hoef te kom in die land met 'n panvloed tref nie. Wat sê die skrif? Hy sê ek sal die hart van die vaders terugbring na die kinders. En die hart van die kinders tot die vader. En kyk wat sê die Here dan. Dan sê hy verder, so dat ek nie hoef te kom in die land met 'n panvloed tref nie. So ek wil dit aan baie boere Afrikaans vanmôre vir my hier sê. As die hart nie terugkeer na die van die vader na sy kinders nie en die kinders se hart nie terugkeer na die vader nie, gaan die vyand dit kom tref met 'n bandvloek. En dis hoekom dit so gaan in huise. Kom ons kyk gou Sagaria. Net so sal net so 'n bietjie terugbly. Sagaria net voor Malagi, Sagaria 1. Sagaria 1 vers 5. Here vaders, waar is hulle? Hoor wat sê die skrif. Julle vaders, waar is hulle? En sal die profete vir ewig lewe? Pa, oor boy, jy is die profeet van jou huis. Jy is die profeet van jou kinders. Wat spreek jy oor jou kinders uit? Dis wat 'n profeet doen, hy spreek God uit. Vader, wat spreek jy oor jou kinders uit vanmôre? Spreek jy uit dat jy sleg, jy gaan dit ooit maak nie. Jy gaan nog sien hoe jy hierdie tronk beland. Jy gaan nog sien dit en jy gaan sien dat. Of is jy 'n profeet wat uitspreek? Jy's 'n geseënde van die Here. Jy's 'n gesalfde van die Here. Jy's nie kom in hierdie stad nie. Kom aan, die onderwyser het vir jou gesê, my kind, jy kan eers die meeste, jy's dom. Kom aan, ek wil vir jou sê, jy's nie dom nie, my kind. Jy is een geseënde van die Here. Jy is een gesalfde van die Here. Jy is tot alles in staat. Vaders. Wat sê die skrif? Vaders. Waar is julle? Die hemelse vader is altyd daar. Vader, vyand. Waar is jy? Vir jou gesin. Kom ons allemaal staan. Kom ons allemaal staan. Vader, ek dank U vanmôre dat U 'n goeie Vader is. Vader wat omgee. Vader wat sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is. En ek sal julle rus gee. En my gebed is vanmôre, Here, help ons om die Vader te wees wat God wil hê ons moet wees. Dankie dat ons vergewe, Here. Dankie dat U ons 'n voorbeeld gestel het in Lukas hoofstuk 15, hoe om 'n Vader te wees. En Here, waar ek val, waar vaders val, vergewe ons in Jesus naam. En ek wil vra net dan hier staan. Wil jy nie vanmôre net, en ek weet, ek praat vanmôre met die vaders, maar wil jy nie net vanmôre vir Here vra, Here, ek het vanmôre geleer wat om te doen. Jy wat hierdie uitsending luister vanmôre, daar by hierdie uitsending luister, strek jou hande uit na hierdie skerm toe en vra vir Here, Here, help my om daar te wees, soos God wil ek moet wees. Help my om daar te wees vir my kinders. Help my om daar te wees vir my gesin. Help my om vanmôre om 'n seun te wees, om 'n profeet van God te wees vir my kinders, dat ek sal seën en nie vervloek nie. Kom aan, sê dit vir die Here vanmôre. Vra die Here, ek weet vanmôre, ons maak foute. Daarom, Here, kan ons vra vir vergifnis. Maar ek bid vir elkeen vanmôre, elkeen wat hierdie ding luister vanmôre, Here, dat U ons sal vergewe en ons help om die pad te wees wat God wil ons moet wees. Here, ek vra vanmôre, Here, gee ons die wysheid om te doen wat God van ons verwag. En ek vra dit in Jesus naam. In Jesus naam. Amen. En ek wil vra, terwyl ons nog 'n klein tyd uitsending, terwyl jy so staan, pas, miskien is dit tyd wanneer jy hier uitstap, want jy in jou huis moet kom en moet gaan sê, vergewe my dat ek nie meer gebedsaltaar in die huis het nie. Vergewe my dat ek eerder 'n vriend as 'n pa was. Vergewe my dat ek jou sleg gesê het. Vergewe my. Kom aan, Paas, ek dink dis tyd dat ons op teruggaan na ons gesin te gaan sê, ek is jammer. Net soos God van ons vanmôre verwag om na Hom toe terug te keer. In Jesus naam. Amen.
baie dankie toe die sitplek en baie dankie vir wat ingeskakel het. Mag die Here u seën, mag jy 'n wonderlike dag beleef. God bless jou, baie dankie.